Goeiedag en baie welkom by hierdie oordenking. Geseënde Kersfees hierdie week. Ons is besig om te reis met Lukas en die weergawe van die storie van Kersfees deur sy oë, sy perspektief, sy ervaring. Ek wil jou nooi om dit weer net saam met my te lees en weer in te klim in hierdie prentjie, in hierdie narratief, in hierdie goeie nuus wat na ons toe kom. Daar was skaapwagters in daardie omgewing wat in die oop veld gebly en in die nag oor hulle skape wag gehou het. Met een staan daar 'n engel van die Here by hulle en die heerlikheid van die Here het rondom hulle geskyn. Hulle het baie groot geskrik. En toe sê die engel vir hulle, moenie bang wees nie, want kyk, ek bring vir julle 'n goeie tyding van groot blydskap wat vir die hele volk bestem is. Vandag is daar vir julle in die stad van Dawid die verlosser gebore, Christus die Here. En dit is vir julle die teken. Julle sal 'n kindjie vind wat in doeke toegedraai is en in 'n krib lê. Een van die vaders van die kerk het eens gesê, God's divine majesty is truly in all things. En vandag in ons reis saam wil ek jou begelei deur 'n refleksiegebed, waar jy genooi word om bewus te raak van die grootsheid van jou lewe en die grootsheid van die Kersboodskap, Kersfees, Jesus wat gebore word in en deur jou lewe, nou, hier, vandag. So, kry dalk jou plek, sit gemaklik en raak bewus dat alles wat jy het en ontvang het, deur God aan jou gegee is. Nou in die plek waar jy op jou eie is, waar jy nie gesteer word nie en waar jy jou aandag kan skenk op hierdie oomblik van gebed, sit op 'n manier wat vir jou gemaklik is en dalk wil jy jou oë toemaak. En kom ons neem net 'n paar oomblikke om teenwoordig nou te wees. Haal 4 keer diep asem. En met elke inasem neem ek die lewe wat die Here vir my gee in. En soos ek uitblaas, sê ek, dankie Here. In en uit. Dankie Here. Begin nou bewus word van jou lyf. My lyf, my liggaam is die tempel van die Here. Voel my voete op die aarde. My voete plat op die grond. Ek word bewus van my tone. En dalk wil jy hulle so 'n bietjie beweeg. Ek word bewus van my voetbrug. My enkels. Ek is bewus van my kuite, my bene, jou knie. Ek raak bewus van my sitvlak, my rug en my skouers wat my reg ophou. Ek laat gaan die spanning wat in my skouers is en so ook in my nek. En ek rol dalk my skouers agtertoe. Stadig beweeg ek my kop om my nek te strek. Kruis my arms voor my bors, ek raak aan my skouers, beweeg my hande en beweeg my hande oor my arms, tot my hande by mekaar kom en ek plaas dit op my skoot. So
soos jy bewus is van jou lyf, weet, die Here het my kunstiglik aan mekaar geweef in die skoot van my moeder. Ek raak nou bewus van my organe, die organe in my liggaam wat saamwerk sodat ek kan lewe. My hart, my longe, die netwerk bloedare wat deur my liggaam strek, my niere, my maag, my brein. Ek dink aan al die gebeenderes wat aan my struktuur gee. My vel, wat alles bedek. My sintuie, die vermoë wat ek het om te kan proe. Die vermoë wat ek het om aan te raak, te voel, te vat, om te hoor, om te sien. Die Here het my wonderbaarlik geskape. Ek maak nou my oë oop en ek raak bewus van die plek waar ek is. Ek kyk om my en ek sien en kyk nou om jou. Sien alles wat die Here vir jou gegee het. Alles wat ek het, kom van hom af. Ek is ook deel van ander, van 'n familie, van 'n vriendekring, kollegas, 'n geloofsgemeenskap en ek raak bewus van die mense met wie ek my lewe diep deel. Daar is dalk 'n paar name wat opkom by jou en in dankbaarheid noem daardie name soos jy aan hulle nou dink. Ek is deel van God se liggaam in hierdie wêreld. En ek raak bewus van die wêreld, van alles wat die Here geskape het, die natuur, dit wat die Here gee, vir my gegee het as 'n tuiste, bome, plante, kos, suurstof, diere, die kleinste meer tot die grootste olifant. Hulle wat in my huis is, my troeteldiere. Hulle wat deel is van die voedselketting, dat ek kan leef en energie kry. Ek dink aan dit wat die natuur in stand hou, die siklus is, die watermassas, die maan, die seisoene, somer, herfs, winter, lente, elkeen met sy tyd en funksie. Wat is die mens dat jy aan my dink? Die mense kind dat jy na my omsien? Jesus kom. En hy kom in hierdie wêreld in. Hy het 'n liggaam. Hy het sintuie. Hy het mense, hy het 'n plek, hy het die skepping. En soos ek en jy, leef hy. Hy kom as Immanuel, God met ons, sodat ons lewe kan vind, die lewe ingaan wat hy vir ons het en ons na toe nooi. En ek nooi jou om so aan die einde van hierdie refleksie nou te rus by God jou skepper, Jesus jou vriend, die Heilige Gees, die een wat lewe gee. Here, dankie vir die geskenk van lewe. U lewe, my lewe, die geskenk van Kersfees. Amen.